Daai werkskaart 12 ook oor die menslike voorplanting. Baie baie belangrik om dat al hierdie werk wat jy in graad 9 doen, al hierdie werkskaarte is werk wat jy weer gaan doen. So beter jy dit nou ken, hoe makliker maak dit vir julle in die toekoms. Right, so heel eerstens die doel van voorplanting van enige lewende organisme is om te bly voortbestaan. En jy bly voortbestaan deur nageslagte te produseer en jy doen dit deur voorplanting. Puberteit is 'n fase waardeur jy hulle gaan waar jou liggaam sekere veranderinge ondervind en jy raak ook geslagsryp en die verandering is onder die invloed van hormone wat vrygestel word. En as ons kyk na die prentjie, daar is die hipofise en dit is 'n voorbeeld van een van die kliere wat hierdie hormone vrystel. En daar is hierdie ou kliertjie, so klein kliertjie wat sit aan die basis van die brein. Onthou, dit is nie deel van die brein nie, dit sit aan die basis van die brein. Alrite. En dan daarsoop die hele rol van die hipofise is dit skei hormone af wat via die bloedstroom die by die seuns die testisse gaan bereik op die testicles en by vrou die ovariums. Hulle het geleer as eierstokke, maar hulle moet dit ken as ovariums, is baie mooier. So die hipofise stel dan hormone vry wat die ovariums en die testisse stimuleer om weer hulle hormone vry te stel. So testosteron en estrogen is hormone wat deur die ovarium en die testicles vrygestel word. En dis presies wat ons sê. So daai hormone word staan bekend as geslagshormone, daai twee hormone, estrogen en testosteron, want dit word deur geslagsstrukture vrygestel. En hierdie hormone is nou verantwoordelik vir die produksie van geslagselle as ook sekondêre geslagskenmerke. En dit is wat gebeur by jou tydens puberteit. Hierso kyk ons maar net na sekondêre geslagskenmerke. En wat is bedoel by sekondêre geslagskenmerke? As jy kyk, primêre geslagskenmerke is die penis by die man en dan die borste en die vroulike geslagsdeel, die vagina, baarmoeder ensovoorts by die vrou. Dis jou primêre geslagskenmerke. Sekondêr is dit waarna jy kyk om te bepaal of iemand 'n man of 'n vrou is. So met ander woorde, hulle klere aan en jy kan duidelik onderskei. Daar's 'n Piet en daar is dit Sunny. Duidelik. So, wat is daai eienskappe? En dit en as jy daarna kyk, dit is die eienskappe wat mense mans onderskei van vrouens. Vrouens het gladde velle, volwasse borste, breë reepe ensovoorts ensovoorts. Dit is alles sekondêre geslagskenmerke. So, as ons nou kyk na die vraagies, heel eerstens vra hulle hoekom is voortplanting van enige organisme belangrik? En ons het gesê dis om te bly voortbestaan deur nageslag te produseer, kinders te produseer, nakomelinge te produseer. Wat veroorsaak die veranderinge wat in jou liggaam plaasvind tydens puberteit? Hormone, né? Dis hormone. Ek weet julle ken die antwoorde. Ek herhaal maar net. En dan drie gee ons vir julle hierdie prentjie, want die volgende vraag gaan eintlik maar oor hierdie prentjie. Die vrou lê, wat is die funksie van die hipofise of die harsingsslijmklier? Nou daai woord staan in julle boeke, die harsingsslijmklier. Maar jy moet dit asseblief vergeet. Jy moet daai woord gebruik. OK? Dit is wat jy in elk geval in graad 12 gaan doen. Nooit weer gaan jy hoor van die harsingsslijmklier nie. So jy ken dit as 'n hipofise. Maar wat is die funksie van die hipofise? Die hipofise stel hormone vry wat dan via die bloedstroom by die vrou gaan na die ovarium toe en by die man gaan na die testicles toe, sodat daai twee geslagsstrukture hulle eie hormone kan vrystel. Nou sê hulle die hipofise stel hormone vry wat in die bloed eintlik beantwoord hierdie sinnetjie beantwoord jou eerste vraagie by nommer A. Onder die invloed van hierdie hormone wat gebeur by die testis, soos ons reeds gesê het, die testis of testicles produseer testosteroon en die ovarium eierstokke produseer estrogen. Nommer C, noem die of letter C, noem die manlike en vroulike geslagshormone onderskeidelik. Right, hierso het ons dit nê. So daar's die manlike tekentjie en daar is jou vroulike universele tekentjie. Alrite, so by die man word testosteroon vrygestel en by die vrou word estrogen vrygestel. Nou vra hulle, wat is die funksie van testosteroon en estrogen? Dis verantwoordelik vir sekondêre geslagskenmerke. Nou vra hulle vir jou, wat is sekondêre geslagskenmerke? Dis die kenmerke as jy kyk na iemand sonder om te kyk na die primêre geslagskenmerke wat die geslagsorgane is en jy kan nog steeds identifiseer wat 'n man is en wat 'n vrou is. Dit is sekondêre geslagskenmerke. En nou vra hulle 3 by onderskeidelik seuns en by meisies. Nou seuns het natuurlik breër skouers, seuns het 'n sterker vel
Seuns het meer spiere, seuns het 'n dieper stem, in 'n woorde hierdie laringsarea ontwikkel meer. En by dames sit hulle natuurlik met vergrote borste. Hulle sit met breër heupe en hulle sit met gladder vel. So daar's vir jou drie eienskappe wat onderskei. Okay? Moet asseblief nie sê liggaamshare nie, want vrouens het ook liggaamshare. Jy kan sê gesigshare, ja, want mans kry mos baarde en so en snorre wat vrouens nie kry nie, maar albei het liggaamshare. Vrouens kan ook hare onder hulle arms kry en so voort. Right, dis die einde van vers 12.